Hierdie padda was byna Bokveld toe, na 'n raaiselagtige tog, tot in die Kaapse middestad. Soos 'n swaard bo sy kop was die vooruitsig dat hy dalk uitgesit sou moes word, omdat hy behoort tot die hoogst bedreigde westelike luiperdskurwe padda spesie. Indien hy eenvoudig vrygelaat sou word, sonder kennis van sy vroeëre doen en late, sou hy kwale onder gesonde paddas kon versprei, volgens Tinus Beekes van die Twee Oseane Aquarium in die Waterfront. Hoe kom hy reguit quarantaine toe? Ja. Hoekom is dit belangrik? Jong, want paddas het 'n kieterend fungus en die probleem is omdat populasies redelik geïsoleer is. As jy hulle siektes rondskuif, jy weet die nuwe populasie wat siekte uitkom het nie noodwendig immuniteit daarteen en kan die hele populasie uitwis. So ek staan nou binne die quarantaine area by die Two Oceans Aquarium hier so in Kaapstad. Agter my is 'n paddaatjie wat ons uit die kantoor gehaal het en by my is 'n man wat verduidelik hoekom hy nie uitgesit moet word. Daar was twee opsies. Of hulle kan hom uitsit, of as jy if you're a public institution, jy het wat education doen, kan hy aansoek doen vir permit en in so 'n geval sal Kaapse Natuurbewaring permit toestaan. So as jy nou die ou kyk, weet nou sal hy 'n bietjie rondes doen. Ek sal nou briewe uitstuur en kyk. Daar's 'n hele paar plekke wat vir weer aanhou in die Kaap. So ek sê Butterfly World is first one comes to mind en na Stellenbosch se kant toe uit, miskien die ouens by Rondevleis se Natuurbewaringsraad. Na 'n week in quarantaine by die aquarium, jou wat administratiewe rompslomp en selfs 'n bietjie media belangstelling, is die padda wat intussen Bafana gedoop is, sy papiere nou in orde en sal hy uitgeplaas word na 'n plek van bewaring. Dis nou meer as 'n week gelede sedert die jong Bafana daarin geslaag het om tot op die 8de verdieping van hierdie gebou hier agter my te vorder. Dit op sigself is nie so vreemd nie. Dit gebeur soms dat paddas, maar eintlik meer boomparras, versprei raak veral via kantoorplante. Maar wat Bafana anders maak is die feit dat hy 'n hoogs bedreigde grondpadda is eintlik en ook die feit dat hy hierdie tyd van die jaar aan hiberneer behoort te wees. Waar het jy die padda gevind? Hy het net daar gestap. So. Ek weet jy of hy gekom het al die gemorse uit wat hy lê nie. En ek het hom maar opgetel. Hierdie is die joernaliste se toerusting wat kom van waar ook al hulle kan. Ja, allemaal bokse en matrasse en tente en gewone redakteurs tipe toerusting. Topbags en so aan. Maar ja, so, ek weet nie waar hy vanaf gekom het. Miskien het hy saamgekom, teruggekom van 'n kamp uitstap. Presies hoe Bafana hier beland het, is nie duidelik nie. Tinus Beekes van die aquarium was vol lof vir die feit dat besorgde lede van die wegredaksie nie hulle ongenooide gas sommer self gaan vrylaat het nie. Dit is iets wat katastrofiese gevolge kon gehad het vir die reeds ontstellende klein wêreltjie van die westelike luiperdskurwe padda.